Goeiemôre geliefde broer en suster in die Here, vriend en kennis. My boodskap vanoggend gaan oor fokus op vandag. En terwyl ek ry werk toe vanoggend, besef ek en ek ervaar in my gees dat ek moet saam met u bid vanoggend. So kom ons sluit die oë in ons eer en loof en prys die almagtige Here God vir hierdie dag wat hy vir ons geskep het. Here, so dankbaar is ons. Here, in die oggendslag wanneer U ons oë open, dat ons net ons dankbaarheid kan betoon, Here. Here, die woord vir oggend is fokus op vandag. Want Here, die woord sê dat die dag van môre is aan niemand beloof nie. Here, die woord sê dat as jy jouself wil beroep op môre, dan moet jy sê, as die Here wil en ek leef, sal ek dit en dat doen. Daarom, Here, wil ons vandag die fokus op vandag plaas. Ons wil sê ons is dankbaar vir hierdie dag, Here. Ons oë is geopen. Die woord van die Here sê in Jeremia 1:5 dat U het ons geken nog voor ons in die baar van ons moeder gevorm was. Here, en elke dag is 'n nuwe dag. En hierdie dag is deur U geskape. En die van ons wat vanoggend hierdie gebed kan saam bid en saam luister, Here, ons is geseën met 'n dag. Met 'n nuwe dag. En Here, of ons nou die Here dien met 'n hele hart, of ons die Here net so bietjie dien met 'n kliphard hart. Here, U het hierdie dag vir die geskep wat vanoggend hierdie boodskap of hierdie gebed saam kan bid. Daarom, Here, is dit so fantasties om te weet ons Here God is verhewe bo enige ander klein god daar buite, of enige standbeeld of enige iets wat daar buite is wat groot is. U is verhewe bo dit alles. U is die autoriteit, net soos die woord van die Here die autoriteit is. En Here, ons wil U net weer eens bedank vanoggend dat ons die woord het op ons om ons op te vestig. Om ons die Heilige Gees vir ons nagelaat het om ons te lei vir elke dag, Here. Dat ons die stem van die Heilige Gees kan hoor in ons misstappe. En dat ons hart ooreenkomstig kan kom en ons op ons knieë kan val en vergifnis vra by die Almagtige God. Want Here, U sê tog tereg, hy wat by die Almagtige skuilings soek, sal in die skadu van die Almagtige verkeer. En daarom, Here, as ons hierdie dag U die Here loof en prys, en ons hou ons